Verstaan hoe die werkingen van die genade in ons leven elke dag is. In Jezus' naam vra ons dit. Amen. Nou die thema, die pad wat Jezus gekies het. En ek het vir julle gesê dat hierdie is nie net 'n bestemming nie. Ons is bezig met een reis en ek gaan later bietjie meer daarover sê weer eens. Ons thema's ook pas by mekaar, want hulle sluit by mekaar aan, en lig aspekte uit wat ons in ons dagelikse lewe sal teekom glo. Wegtrek, uittrek, saamtrek, alleentrek, die verhaal van Abraham, of het deel van die verhaal van Abraham. Hoeveel keer het julle al getrek in julle lewe? Baie. Wat is baie? 14 keer. 14 keer. 17. My pa is 'n boukontrakteur en ek moet ou eens kamer so 28 keer getrek. Ek trek maar net 28. Ek trek al by 26. Net van ek getroud is, ek praat van toe ek kind was, dit is anders dan daai. My pa het verskeie baie getrek. Nou hulle sê vir my dat om te trek is 'n traumatiese ervaring vir sekere mense. Ja. Mense wil nie graag verplant word, hulle wil nie verhuis nie, hulle wil nie uit hulle gemaksone uitgeskei word nie, jy weet. Tussen vreemde mense, ek was een baie introverte kind, ek is nou nog so, al teken ek het weg, en ek het zwaar gekry, ek was in negeskole, op Patriek. My twee kinders was albei in negeskole op Patriek, soos ons baie rondgetrek het, en dis elke keer een nieuwe aanpassing, dis nieuwe maats, jy voel na het vreemd tussen mense, jy weet. Psalm 139, vers 16 wil ek vir jy lees ter inleiding. Ek is by 'n predikante vergadering en een van die jong leraars vra vir my, hy sê, hoe lang is jy nou al in die bediening? Nou weet jy, die jong manne wil altyd hulle kennis aan jou kennis meet, jy weet, en hulle geleerdheid en jou geleerdheid en hulle ervaring en jou ervaring meet. En hulle vra dikwels vir jou vra, want hulle nie altyd vir jy sê wat die motief is achter dit nie. En so hy vra vir my, hoe lang is jy al in die bediening? Wat denk jy dit om beantwoord? Ek sê vir hom van voor ek gebore is. Nou, hy het nie verwag. ek lees vir hierso vers 16. U oë het my ongevormde klomp gesien. En in die boek is hulle almal opgeskrywe. Daar dat alles bepaal was, toe nog geen van hulle daar was nie. Hoe kostbaar is dan vir my die gedagtes oor God? Hoe geweldig is hulle volle som nie? En dan gaan hy aan, en hy weet, hierdie word eintlik 'n mooi psalm aan die einde, waar hy dan sê, vers 23,
Deurgrond my, o God, en ken my hart. Toets my, en ken my gedagtes. En kyk of daar by my een weg is van smart. En lei my op die ewige weg. Ek hou van die gedagte en die gaaf en profesie wat sê, en daarop sin speel, dat die jare van opleiding tot diensbaarheid is in die oor van die Here soos jare van diens. Dit is nie vermors. Dan een woorde, voorbereiding is nie vermorste tyd nie. Dit is deel van een proces waar ons gereed maak om op een hoër platform van die lewe, buiten dat ons verloste mense is, nou ook te dien en diensbaar te word aan die mensdom en aan die kerk van die Here, glo ek, en ander dinge waartoe die Here ons geroep het. Wat belangrik vir my is, daai jare is nie vermors nie. Ek het as jong mens baie vir die Here gesê, Here, kyk die verskriklike paaie wat ek loop. Ek wil so reguit gaan, jy weet. As ek is nie altyd om 'n veld te loop, ek sal deur die veld loop, jy weet, om daar te kom. Alles het 'n bietjie meer moeite. Ek het agtergekom dat daai ompaaie wat ek in die lewe geloop het, het almal te doen met wie en wat ek geword het later aan. Dit sluit op mense karakter, dit sluit op persoonlikheid. Dit is jou hele mens wie vandaar opgevang is. Nou hierdie verhaal is die verhaal van Abram. Nou ons sê almal Abram was deur die Here geroep, maar het nie geweet Abram het twee roepings gehad. En hy het op elke stadium met hy gereageer. Daar is nie net een keer wat die Here by jou gaan kom en vir jou sê ek het jou nodig nie. En daar is verskillende vlakke. Die dag toe die Here vir u geroep het uit die wêreld uit in verlossing was die eerste roeping. En dan roep hy u om nog 'n stapje verder te gaan en miskien by 'n groep mense aan te sluit wat dieselfde as u glo. Dit is 'n volgende stap wat u moet neem op u lewenspad. Hy gaan vir u 'n bietjie verder roep en sê kyk, terwyl jy nou hierso is tussen ander mense wat dieselfde glo, raak nou betrokke by hulle. Raak diensbaar. En miskien sal u 'n amp opneem. Die Here kan miskien na u toe kom in 'n verder roeping en sê, luister, dit is goed dat jy vir my in die kerk werk of ergens in die wêreld werk, want ons werk is in die kerk en buitekant, ons werk met baie mense, ons werk dalk in ons omgeving waar ons in 'n werksituasie met mense is. Daar het die Here ons geroep dan, om 'n lig te wees vir die nasies rondom ons en die mense rondom ons. Maar partykeer sê die Here, ek wil jou nog 'n stapje verder vat en ek wil jou uithaal waar jy is en ek wil vir jou 'n spesifieke werk gee dat jou hele roeping, jou hele lewe rondom daardie roeping van God draai. Dis wat die mense nou in die volksbediening aangaan. En die Here kan vir jou verder roep. Die Here kan vir jou roep en ek weet ons aan die dag van nie. Die Here het man en vroue gekies om die groot stryd te gaan. Om martelare te wees vir hom. Die Here het mense geroep om hervormers te wees wat in groot stryd en vervolging gestaan het vir die waarheid. Ek weet nie waar toe die Here u geroep het nie. Jy moet self besluit. Handelinge 7 sê vir my, Stefanus, wie was Stefanus gewees? Hy was een van die eerste Christen martelare wat ons van weet, hy was 'n diaken in die kerk, so hy het nie eens hoe pos gehad nie. En ek sê nie dat die diakens is waag nie, vir my verkeerd is. Ek glo dat die ou wat die sangdiens uitlei, en die ou wat die voorprogram doen, en die ou wat die kerk skoon maak, werk vir die Here. En dit is dieselfde vlak werk, jy doen dit vir God, en daarom is dit verantwoordelike werk, en jy moet dit met die beste van jou voorbeeld. Daar is nie voor die Here 'n werk wat minderwaardig is nie, mense. As jy dink die dinge wat ek al gedoen in my lewe, ek het baie dinge gedoen. En die werk is eerbaar. As jy kan werk met jou hande, as jy kan werk met jou verstand, as jy op 'n ander manier kan werk vir die Here. Stefanus is 'n diaken in die kerk, 'n man wat gevul was met wat? Met wie? Met die Heilige Gees neem besit van hierdie man. En terwyl hy daar gestaan het en die volksleiers om aangeklaat voor die Sanhedrin, het hy nie geweet, hy gee sy laaste toespraak nie. En dit was 'n lewende getuies van sy lewe. Dis hoe mens hy was. En hy sê, die gees van profesie kom oor hom. En hy sê, broeders en vaders, luister. Dit is vers 2 tot vers 6 en Handelinge 7. Die God van die heerlikheid verskyn aan ons vader Abraham toe hy in Mesopotamië was, voordat hy na Haran gewoon het. En vir hom gesê, trek uit jou land, uit jou familie, en kom na die land wat ek jou sal wys. Nou hierdie verhaal staan nie in Genesis nie. Ons weet van dat hy getrek het uit van die Galdeërs, maar ons weet nie, dit was 'n roeping van God nie. Toe het hy getrek uit die land van die Galdeërs en in Haran gaan woon, en na die dood van sy vader het hy daar vandaan dat verhuis. Hy trek
na die land waar jylle nou woon, Israel uiteindelik in die einde van die tyd. En hy het om geen erfdeel daarin gegee nie, selfs nie een voetbreed nie, maar hy het beloof om dit aan hom en sy nageslag na hom as eiendom te gee, toe hy nog geen kind gehad het nie. En God het aan hom dit gesê, dat sy nageslag bywoners en vreemdelinge in die land Egypte sal wees, en die mense hulle tot slawe sal maak en mishandel 400 jaar lang. Wees baie, die tekst is gelaai met baie informatie, en ek wil nie by al die dinge stilstaan nie, want ek gaan te lang neem. God roep een gesin. Die gesin bestaan uit die opa Nahor, die pa Terah, die seuns Haran, Nahor, Abraham, Genesis 11 vers 22 tot 29. En die Here roep daar die hele familie uit, hulle omgewing uit. Genesis 11 vers 27, en dit is die stamboom van Terah. Terah die vader geword van Abraham, Nahor, Haran en Haran van Lot. Nou ek het al vir gesê in die vorige lesings dat Moses skryf die Bybel in een geestelike sin. Ek het in hakies agteraan vir u gesit, wie is eerste gebore? Haran, en dan Nahor, en dan Abraham. Maar Moses skryf wat? Abraham, Nahor en Haran. Hy skryf hulle in een geestelike sin. Hulle betrokkenheid by die dinge van God, en hoe hulle reageer, hulle reaksie op die roeping van God. God roep hulle uit. Stefanus, onder inspiratie, vertel vir ons hierdie verhaal, en hy sê in vers 5, toe hy nog geen kind gehad het nie, met ander woorde, hierdie was een absolute geloofsdaad weer, en die Here sê vir hom, in die toekomst gaan dinge gebeur, maar dit gebeur nie nou nie, jy moet wag, en wanneer die tyd reg is, loop die Hebreërs praat van die, op die regte tyd gehelp te word, ek wil vir jy sê, Godse tydsberekening is nie verkeerd nie, as die Here vir jou sê, wag, is dit die moeite werd om te wag, want jy gaan dit verbrou, soos Abraham, soos baie ander, David, en mense wat haastig was, ek is ook een haastige mens, en ek het al baie foute gemaakt, as gevolg daarvan. Sem, wat 500 jaar oud geword het, het nog gelewe by die geboorte van Abraham, sê die Bybel kommentaar, ek het nie gaan kyk hoe al die informatie kry nie, maar ek glo dit, God roep vir Abraham en nie vir Terah nie, alhoewel dit in die Bybel die implikasie dat Terah trek, as een pa toch trek, gaan sy kinders saam, is dit nie so nie, hy is toch die hoof van die huis, hy is toch die geestelike leier, al as jy natuurlijke reel geld. En hulle trek uit Ur van die Galdeërs, Genesis 15 vers 7, en Handelinge 2 vers 7 is die tekst, en nou Nehemia 9 vers 7 is interessant, ek wil eens met goeie daar gaan kyk. Mens moet dikwels bietjie gaan kyk in ander boeke van die Bybel. Ek my Nehemia weg. Aso. Nehemia 9 vers 7. Betuiker gee die Bybel op ander plekke dier inspiratie insaan die levens van mense, wat nie in die tekst waar ons het nie waardig lees, ietsie sien nie. Vers 7 van hoofdstuk 9 praat hierso, die is die Here, die God wat Abraham uitverkies het, en hom uit Ur van die Galdeërs uitgeleid het, en sy naam tot Abraham gemaakt het. Met alle woorde, die profeet Nehemia sê ook vir ons, en hy was een priester ook gewees, natuurlijk, jy weet het, dat die roeping, soos wat Stefanus sê, die roeping was nie vir die pa nie, maar toch van die Here die hele gesin om te gaan. En hier is een element wat jy moet later optel, hoekom dit gebeur, daar is iets wat gebeur, wat ons nie op die oog af, miskien dadelijk raak sy nie, Nahor trek nie dadelijk saam nie, maar volg die familie eers later, Genesis 24 vers 10, en hy bou vir hom een stad. Die gave profesie sê dat Nahor was nie in geloof oor tyd is die rechte stap nie. Sy hart is nie in die trek nie, maar hy gaan saam omdat sy familie gaan. Het hy al gegaan saam met mense omdat hulle maar gaan? Is hy een samenloper, met ander woorde, wat nie in die hart een persoonlijke oortuiging het, dat dit wat ons doen, is wat hy wil doen. In die kerk is daar baie mense wat saam met die groep beweeg, maar hulle hart is nie in die beweging. En as iets fout gaan, is hulle die eerste om uit te gaan. Ongelukkig, nee. Abraham trouw met sy halfsister, Genesis 20 vers 12. Voordat daar kom, ek wil terug gaan, ek het paar boekies ingesit vir u. Matteus 21 vers 28. Die Here vertel gelyk, en sy sê, vader het twee seuns gehad.
En hij zei voor die eerste een, gaan werk vandaag aan mij verwerkt. Hij zei voor die pa, wat? Nee. Nee, ik wil niet gaan. En die pa sê vir die tweede een, gaan werk aan my vinger. Hy sê, ek sal gaan, maar hy gaan toe nie. Maar die eerste een het later berou gekyk, toe gaan hy nou vraag, nou wie het nou eintlik die wil van die Vader gedoen? Baie mense skop aanvanklik teen die waarheid en sê, ek aanvaar dit nie. Maar later, as die Heilige Gees met hulle harte werk, dan maak hulle toch die besluit om te kom. Moenie mense wat nie dadelijk op u roepstem, as u die monster van God is, reageer nie, afskryf nie. Ek weet van mense wat 15 jaar nadat hulle die evangelisasieveld op bygewoon het, eers, vir die eerste keer die waarheid aanvaar het. Vir baie redes. Daar is mense wat vinnig reageer op die Gees, se werking op hulle lewe, daar is mense wat lang vat. Daar is mense wat oortuig wil word. As jy die boek Johannes hoofstuk 1 en hoofstuk 2 lees, is daar een prachtige verhaal van die verskillende mense wat Jesus gevolg het, en hoe elkeen sy eie probleem gehad het om by die Here uit te kom. Die een wil eers oortuig word, hy sit daar onder die boom, en wonder by homself, kan hierdie die Messias wees, jy weet. En toe by die Here vir hom half sê, maar ek het jou gesien toe jy onder die boom was, toe wat jy gebid het, en hierdie uitnodiging vir jou is een antwoord op gebed. Versterk jou geloof, jy is een leraar in Israel, jy weet. Is jy een wat gewillig is, dadelijk, en dalk later afkoel, of is jy misschien onwillig, en dan kom jy later by. Ons kom in verskillende tye van ons leven tot die Here, en ons moet nie daar die proces verag nie, en op mense neerkyk wat op ander tye as ons reageer. Want God werk in die proces, en solang ons aan die einde van die dag kom, en solang ons betyds kom. Abraham trou met sy halfsister, en na trou met Haran sy dochter, hulle trou in die kring van die gelowiges in die kerk. My pa het vir ons gesê, moet nie met die Filistynse meisies uitgaan. Daar is die Filistyne vandag nie. Maar ons het geweet in die beeldspraak van die Bybel, dat die Filistyne was die heidene. Die mense wat anders geglo het, en wat in ander dinge betrokken was in die wereld. En ons het geweet waarvan hy praat. Trou met hulle wat dieselfde glo as jy. As jy huis wil hebben, waar die skadewees nooit wijk nie, sê die gaaf en professie in die boekje Ek het is home, dan moet jy met een ongelovige trou. Of selfs iemand wat anders as jy gevoel, want daar gaan stryd in jou huis wees oor baie dinge. Hoeveel keer sit ek nie by ouers wat beklei oor hoe die kinders moet grootgemaak word nie, want die een sê, dit is my kerk, en die ander sê, dit is my kerk toe. En ek wil eers daar gaan. Abraham beteken die vader van verheffing, of in die Hebreeuwse taal, in die gezicht van sy vader. Ek weet nie wat is die regte betekenis daar rondom dit nie. Dit is maar net interessante informatie. Haran sterf Genesis 11 tot 28 en u, maar die technische aspek is dat hy eindelijk op die pad na die land Haran toe sterwe. Op weg, terwijl hulle reis, sterwe. Daar is baie mense wat hierdie pad met die kennis wat hulle het, die hervormers het begin met bietjie kennis van die waarheid, hulle die pad begin loop, en baie van hulle het gaan rus, voor hulle die volle waarheid van die Bybel herontdek het in die hervormingsjare, hier van die jare 1500 af aan voor en toe. Jy weet die eerste, tweede, derde engelboodskappers. Gaan die Here dit teen hulle hou? Jy word nie gered oor die waarheid wat jy het nie, maar oor die lig wat jy het, wat jy aanvaar het, en die verhouding met Jesus Christus. Haran sterf langs die pad, hy die toch nie voltooi nie, baie van ons gaan hierdie pad nie voltooi tot met die wederkomst nie. Het gaan ons nie in achterstand geen. Paulus sê in die Thessalonisense, die ander mense sal julle hoegenaamd nie voorwees nie. Hulle gaan nie eerst in die rij staan, ons gaan allemaal gelijk hier ontmoet met die wederkomst. Ek sê vir dit interessant is halwe, die dorpie met die naam van Haran en die seun met die naam van Haran, in Afrikaans is het diezelfde, in die Hebreeuwse taal is het twee verschillende spellingen van die twee verschillende woorden. Dit is ook om dit so, dit lyk al wat die dorp nou omvernoem is, maar dit is nie die geval, dit is net toevallig dat dit so is. Terwijl God eindelijk vir Abraham wil laat wegtrek, roep hy die hele familie om te gaan, en Abraham was die gelovige terwijl sy pa en sy broers half teesinnig was, en God kyk bo oor daai proses.
Dit ons loop ons saam met mense wat nie precies dieselfde glo nie. Ons het selfs kinders in ons huise wat ontwillig is om die pad in volle te loop. Wie van julle wat kinders grootgemaak het in die kerk, het nie op een of ander stadium een kind gehad wat gebrom en geklaag oor die reëls en regulasies en die beperkinge en die baie wette nie. Ons gaan allemaal daarmee. Ons gaan allemaal daarmee. Wat sê die Bybel vir ons? In Korintiërs 7 vers 12 tot 14. Moet ek die tekst vir jouself neerskryf. Maar vir die ander sê ek, nie die Here nie, praat Paulus, as enige broeder een ongelovige vrou het, en sy dit goed vind om met hom saam te lewe, moet hy haar nie verstoot nie. En as een vrou een ongelovige man het, en hy dit goed gevind het om met haar saam te lewe, moet sy hom nie verstoot nie, want die ongelovige man is geheilig deur die vrou, en die ongelovige vrou is geheilig deur die man, want anders sou julle kinders onrein wees, maar nou is hulle heilig. Paulus sê, daar is tye wat die Here, ek wil nie sê hy keer 'n blinde oog weg nie, maar hy aanvaar die produk van 'n lewe wat was, voordat ons tot 'n kennis van die volle waarheid gekom het, en reg gekies het. Baie van ons maak foute as jonk is, en ons loop daar nie in die pad saam. Dit is nie noodwendig 'n nadeel nie, maar dit kan baie stryd in jou huis veroorsaak. Die tekst gaan ver, ek wil nie eers na vers 15 toe gaan nie, dis 'n ander ding daar. Tera was 'n afgodsdienaar wat God ook gedien het, steeds, in die vorige lesing. Ons sien dat hierdie was 'n vleeslike en 'n geestelike pad. Die tekst is Josua 24. Ek het hom ergens beskrywe, ek sien hy is nie in my tekst nie. Wat praat van, die boek Josua hoofstuk 24 praat van Tera, en hy sê dat hy was, alhoewel hy God gedien het, was hy ook nog steeds 'n afgodedienaar. So hy het aan die wêreld vasgehou en hy het aan God vasgehou. Hy het 'n dubbele lewe gelei. Maar Abraham het skoon gebreek in die wêreld. Hy het God gedien. Ek kan later die teks vir julle gee as jy wil hê. Goed. Die eerste roeping, algemeen, trek is simbolies van verlossing. In die Bybelse beeldspraak in hierdie verhaal, om weg te trek uit terug van die Galdeërs na Haran toe en na die volgende plekke waar die Here later sou vat, is soos verlossing. Die Here maak jou los van die bande wat jou vasbind. En ek het in die vorige lesing vir u gesê die dinge wat in Ur van die Galdeërs verkeerd gegaan het. Hulle godsdienst was 'n ontwikkelde godsdienst wat verskriklik satanisme en spiritisme en al daar die ander bygelowe wat hulle gedoen het gehad het en die gruwels van kinderoffer en vuurlopery en al daai dinge. Die kultuur was 'n ontwikkelde kultuur wat al die onsekerde dinge van die lewe ingehaat het en die oormatigheid en die hoogmoed van die mens. Hulle sê vir ons in die argeologie dat Ur van die Galdeërs was 'n dorp wat goed ontwikkelde boustyle gehad het. Prachtige paleishuise as hy ons taal kan gebruik. Hy vat die Here om daar weg, en hy vat om na 'n tentlewe toe. Is dit nie vir u besonders nie? Betyker vat die Here ons weg van ons dinge wat ons aandag van hom kan wegvat, en ons van hom kan skei, dinge van die wêreld, dinge waarvoor ons lief is, miskien 'n beroep, en ek wil nie eers nou daar gaan op daai stadium nie. So die trek is vir my simbolies van verlossing, en die losmaking van sonde, die sonde omgewing en assosiasie van sondige mense, om 'n houvas van die Satan te breek, deur sy mag oor ons te breek. Die plaag in Egipte, waarvoor was die plaag daar gewees? Ons dink nie oor hierdie dinge nie. Jy moet gaan lees, die boek Patriarg Profete, bruis 'n bietjie uit in die Bybel oor hierdie verhaal. Het sê vir ons dat die plaag was natuurlik meer doelig, maar twee van die hoofdoele van die plaag was in die eerste plek om vir Israel, wat vir onthou die Stefanus sê 400 jaar, boek Galasiërs sê 430 jaar. In die vorige lesing het ek weet nie of daarby gekom het of daarby gaan kom nie, die vervolging van Isak begin toe hy 5 jaar oud was, en daarvandaan tel ons die 430 jaar. Abraham was 100 gewees, met ander woorde 105. Van Abraham 105 is begin jy tel die 430 jaar. 215 jaar effectief van Egypte, die rest was in Kanaan as deel van die vervolging van mense. Ismaël se vervolging van Isaac is deel van die proses van slavernij waarvan die Here praat. En die volk van die Here is vir 215 jaar in Egypte waar hulle verbied word om
God op te loof en te doen soos hulle gewoond was, want om dieren te offer was een gruwel vir die Egiptenaar, hulle die dieren aanbid. Hulle vergeet wie God is, hulle vraag van Moses, wie het jou gestuur? En hy moet vir hulle sê, wat is sy naam? Sy naam is ek is. Weet, sy persoonlijke naam, Jehovah. En hulle het afgewater geraak in hulle godsdienst. Hulle was vastgevangen in die slavernij van dwangarbeid en in die slavernij van die heidense godsdienst wat hulle oorheers het. Hulle vergeet God, hulle vergeet dat God in staat is om hulle te helpen. God moet die macht van Satan breken. Die eerste ding was om vir Israël te wijzen: ek is in staat om julle uit te halen uit die macht van Farao. Want Farao was de wereldheerser geweest in daardie. Hy was de wereldmoondheid. Baie andere landen het onder hom geval, die Hyksos vooral in daardie tijd, wat een buiten nasie was wat in Egypte opgekom het, as hy die geschiedenis navors. Die tweede reden was om die macht van Farao te breken. Want dan word eerstens om hulle te wijzen, hy is in staat om het te doen, tweedens om die macht van Farao. Mensen om vandag een verandering in jou leven te maken is niet makkelijk. Om oor te skakel van de leven wat so is naar leven wat so is, is niet een makkelijke taak. Het vat baie om het te doen. En daar die hou vast van die leven op die mens is verschrikkelijk. Die hou vast van sonde, die hou van... Satan zal voor je niet laten gaan. Als je begint hervorming in je huis doen, probeer dit. Probeer als een individu hervorming in je huis brengen en kijk wat gebeurt met die huismense. Probeer die post hervorming. Dan zullen die klaagstemming opgaan wat erger als Egypte tussen is. Probeer iets anders te doen. Probeer godsdienstreels instel wat verlang niet gedoen was. Nie. Om bijvoorbeeld huisgodsdienst te beginnen, terwijl die gesin gekom is om leiding te doen. Ga probeer dit en kijk of allemaal net samen met jou gaan. Dat gebeurt niet zo makkelijk. Nie. Satan hou ons vast. De Heere moet die macht van Satan breken. En dan, die pad, die route van Egypte naar Canaan is een Bijbelse typologische beeldspraak van verlossing, die losmaak van Egypte, de glaasweer gesê. En die pad is die pad van heiligmaking. Langs die pad begin die Heere hulle leer. Hy het nie vir hulle gesê in Egypte, luister, julle moet nou eerst al die wette begin onderhou. En as julle die wette onderhou, dan sal ek julle losmaak en julle vrymaak. Hy sê vir hulle, deur geloof, slag die lammetjie, smeer die bloed aan die deurkussyn, glo dat ek julle sal verlos, gaan in die huisie, skuil daar terwyl die engel van die verderf voorbij gaan. As die Heere vir jou roep om verlos te word, dan gee hy vir jou reeks voorwaardes. Hy sê vir jou, geef my jou hart, en as jy jou hart van gegee, dan sê hy, dan sal ek jou losmaak. Ek sal jou losmaak van die ding met jou vasthou. Die Heere maak mense los van slechte gewoontes. Hy maak hulle los van sonde af. Van sondige verhoudings af. En van al die andere dinge wat ons daarmee kan saamgaan. So die pad van Egypte naar Canaan is een heiligmakende motief. Verlossing is eerste, Matteus 6 vers 33, soek eerst die koninkrijk van God en sy gerechtigheid. Mense, as jy nie verloste mense is, dit is niks wat jy verder doen van enige waarde. Jy moet jou hart vir die Here gee. Jesaja 1 vers 18, kom nou, laat ons die saak uitmaak, sê die Here. Al was jylle sonde soos skarlaken, het sal wit word. Nee. Die ark trek voor Israel uit in die boek Josua hoofstuk 3, as een voorbeeld dat God sê, ek trek voor julle uit en verlossing kom eerste en daarna sal die rest in hulle plek inval. God roep mense in die algemeen en die roeping word een toets vir die verdere betrokkenheid. As jy die eerste toets om uit te kom in die wereld uit nie slaag nie, sal die ander toetsen nie kom nie. Jy kan nie op een hoër vlak getoets word as jy die eenvoudige een wat die eerste stap is nie nakom. Maar as jy dit wel nakom en gehoorsaam is en dit doen, dan gaan die Heere vir jou verder toets en jou voorbereid, zodat jy die pad kan begin loop wat hy vir jou gegee het. Die roeping het gepaard gegaan met een fysische reis, hulle moes fysies uit wegtrek na een onbekende bestemming, en dit is ook een geestelike reis, hulle moes dit glo, hulle moes aanvaar dat in hierdie reis van die Heere hulle beskerm, want daar was baie ding wat gebeur in daar tyd, dit is nog primitieve wereld geweest. En dat die Heere vir hulle uiteinde gaan nie, gaan, sal Heere sommer net so trek, Heere nie waar jy gaan nie, Heere sê, pak jou karretjie en rij, ek sê jou wijf waar jy moet gaan, ek sê vir jou plekje voorsien. Heere sal klaag nie daarover van mense, wat nie kan op daardie manier leef nie. Israëlse verhaal is baie tragisch, dat Israël het nog nie eers honger gehad, die te begin al klaar oor die kos wat van opraak in die toekomst. Hulle het nog nie eers dorst gehad, die te begin al klaar oor die water.
Ons wacht niet tot dingen uitloop voordat ons begin klaar. Maar die Heere sê, dit is een tocht van geloof. Dit is een geestelijke strijd. God verander Israel op die pad. Afsondering, verwijdering, naar die onbekende en die vreemde in, opoffering, verlies, eenzaamheid. Hierdie is als dingen wat gepaard gaan met ontwrichting. As jy een plantje, wie van julle is liever die tuin? As jy een tomatenplantje uithaal om uit te plant, wat gebeurt daar eerst direct met hom? Hy lees so plat. Jy dinge gaan nie opstaan. Ek was verstom, vooral met spinasie. Spinasie is een snaakse ding. Spinasie gaat nie helemaal plat. Maar geef hom net een druppeltjie water. Staat hier recht. Dat is die wonder daarvan, hè? As ons verplant word uit die lewe wat ons ken, naar die onbekende toe, gaan ons ook vir die tyd lang dalk verleep. Maar die Here se genade sal ons ophef gelukkig. Ons moet net volhard. Die gaaf van profetie praat van a covenant of sacrifice, een verbond van opoffering. Wanneer ons die Here volg, gaan dit strijd verg. Dit gaan vervolging bring. Dit gaan dalk ontbering bring en dalk selfverloning bring. Dit gaan misschien armoede bring aan die begin. Dit is precies wat die Here vir sy disippels gesê, ek stuur julle soos skaap onder die wolde. En ons gaan dit ervaar. En nie op dieselfde vlak nie. Elkeen van ons het 'n ander vlak waar die Here ons toets. En die Here weet hoeveel druk hy op ons kan toelaat. Die Bybel sê dit vir ons. Ons sal nie bo ons kragte versoek word nie. So ons hoef nie vir daardie proses bang te wees nie. Die fisiese komponent, en ek hou van hierdie een, die boek Jakobus praat van geloof en werke. As hulle nie wegtrek fisies nie, kan hulle nie die geloof toch geestelik ervaar. Maar langs die pad kom die ontbeer, en daar kom die dinge wat later gebeur. Geloof en werke moet saamwerk. Ek moet vir jy rechtig belei, ek het nie gedink ek gaan hierdie reeks kan leer gaan heeltemal nie. Finansieel kon ek dit nie maak nie. Ek het hierdie maand baie onkoste gehad en die ding het skielik op my afgekom. En daar was net nie genoeg geld om te rijden. Maar ek het vir jy sê, ek sal rijd tot waar kom, laat nie maar verder plan maak. Nou, ek sê dankie vir die kerkraad wat vir my geld gegeet en die maas vir my ook geld gegeet vir brandstof. Maar die Here voorsien is sy werk. Ons moet die reis begin. En die Here sal langs die pad dit wat nodig is vir jou gee. Mense, hierdie is die geloofsaak. Ek kan nie baie seker verhale vertel in ons lewens uit. Hierdie reis neem 25 jaar uit die lewe uit. En hulle trek 720 kilometer van Ur na Haran. As jy die kaart kyk in die Bybel, hy loop in 'n driehoek van Ur na Haran toe, wat in Mesopotamië geleë is. Mesopotamië, die woord Meso beteken tussen die land, tussen die Tigris en die Eufraatrivier. Dis wat dit beteken. So hulle is halfpad na Kanaan toe, by Haran. En 25 jaar verloop uit hulle lewe uit. Abraham was 50 toe hulle getrek het, hy is nou 75 jaar oud. En langs die pad en op die einde van hierdie reis, die eerste helfte, gebeur daar dinge. Hulle is nog nie waar hulle moet wees nie. Hulle het halfpad getrek en gestop. Haran het gesterf langs die pad. Teras het is in dood. Naor het later gekom, maar hy bou vir hom 'n stad. Hy sê baie duidelik vir Abraham, ek gaan nie verder. As jy stap wil, dan gaan jy ons nie verder nie. Baie predikante koop vir hulle huis. Het is net verkeerd. Maar dan eis hulle van die konferensie om daar te bly. In die wet trek. So hulle kan nie gestuur word waar hulle gaan. So hulle is eindelijk dan onbruikbaar in die werk van die Here. Behalwe as jy die huis uitverhuur en man alleen oorgee en dan maar gaan waar jy moet gaan. Maar ek wil die beeldspraak nie weet, ek nie verstaan het, nee. Ons moet ons nie vestig op hierdie aarde, hierdie wêreld, in die eerste plek is nie ons woning nie, alhoewel die wêreld later ons woning gaan word. Dat is een prachtige tekst in die psalm wat het sê, nee, psalm 115, is nie seker net so'n tyd. Maar hy het homself ingerig deur 'n stad te bou, simboliese uitspraak, ek gaan nie verder nie. Nou, hier is my verskrikking, omdat sy familie bly, nou bly Abraham ook. Nou gaan hy nie verder. Nou stop hy daar. En vir 25 jaar, vanaf hulle begin trek het, tot waar hy nou is, bly Abraham daar. Baie mense word gedoop in die waarheid. En dan stop hulle daar. Gaan nie verder. Raak nooit by hulle betrokken nie, in teendeel hulle hou op kerk bywoon. En dat was nou gedoop. Wel, ek wil dit nou nie gesê, maar dit is die implikasie, ne?
Ons glo dit so, dis nie een korrekte theologie nie, nee. Mense, ek wil nie mense kritiseer nie, ons doen vir baie dinge, mense woon die kerk by nie, of hulle neem die deel aan die product, aan die kerk nie. Hier is altyd in die kerk net een klein groepie mense wat die kern dinge van die kerk bywoon. Hoekom is dit? Waar is die rest van die gemeente? Maar ek sê nie, hulle is verkeerd of verloor of iets, dit is nie wat ek sê nie. Wat ek sê is, ons loop nie die tweede myl nie. Ons stop by haar ran. Die Bybel praat van groepe in die hemel, en ek wil dit nie so kortlik verwys. Die groot menigte, en ek het nie tekste bygesit nie, ek het vanmorgen haastig gewerk om hier goed laat te kyk opkom. Ek kan het gaan opsoek self. Die groot menigte, wat niemand kan tel. Waarom 15 praat van 144.000 later. Die martelare, die siele onder die altaar, die mense wat roep, dat die Here moet reg laat geskiet onder hulle. Die gawe profesie sê vir ons, dat die Here gaan hierdie mense verskillend sien. Daar gaan die groot menigte wees, wat niemand kan tel nie. Wat allemaal verloste mense. En dan gaan daar een groep mense wees, wat op een speciale wijze vir God gelei het. En die boek, in die writing sê dat hulle kleed, sy soem aan die onderkant, gaan rooi kleers gewin. Wat het ook om beteken. As aanduiding dat hulle het vir hulle geloof gesterf en die hulle verskillende strijd gegaan toe hulle gelewe ter wille van Christus. Dan word daar een derde groep mense vermeld, wat die 144.000 genoem word. Dit sê hulle wat deur die groot verdrukking sal gaan. Daniel 1, vers 1, 12 vers 1. Een tyd van benauwdheid, soos het nog nooit van tevore was nie, en nooit weer sal wees. Dit is die tyd wat vir ons nog voorlee, en tyd profesie. Ons verwacht het. Die Here sê, hulle wat in die laaste strijd gaan deurgaan, gaan speciaal wees, en gaan die lam volg oor als waar hy heen gaan. En ek wil nie daarop uitbrei verder nie. God beloon ons volgens ons toewijding. Ons kroon sal ook nie dieselfde wees nie, lees ek in dieselfde boek. Nou hier is dinge wat die Bybel nie noodwendig uitspel nie, so ons het bykie insaan die agtergrond van hierdie dinge. En ek wil nie te veel daarover sê, hierdie stadium nie. Abraham's tweede roeping, Genesis 12. Baie mense sê, dis die eerste roeping, dit was nie die eerste roeping, die tweede keer kom die Here na hom toe, en hy sê, gaan uit jou land, uit jou familie, uit jou vaderse huis, na die land wat ek jou sal wys. En ek sal jou een groot nasie maak, en jou seun en jou naam so groot maak, dat jy een seun sal wees. Die Here sê vir Abraham, ek wens ons kan die essentie van die Hebreëse tekst kan vasvat in die Afrikaans. Hierdie woorde leg die gast sê vir hom, hy sê, as jou familie nie trek, nie gaan vir jouself. Wat is die implikatie? Losse. Nou, ek sal moeite van mense sê, los jou man of jou vrou. Maar die Here roep mense uit die wereld uit. Hy roep hulle uit die werk, hy roep hulle uit verhoudings uit somtijds. En as jou familie die struikelblok is, wat keer dat jy die Here volg, dan moet jy hulle nie afskryf nie, maar moet nie vir hulle luister. Volg die Here. Dit is die implikatie, nee. Soek al die eerste koninkryk. Soek die koninkryk van God eerste dankie. Die eerste roeping was algemeen trek, wegtrek in die richting, geen tydsraamwerk of datum nie, onbepaald. Dit was een gericht aan een familie, een groep mense wat saam behoort as een volg van hulle familie, bande en vriende. Die tweede roeping is een specifieke roeping gericht tot Abraham in hierdie geval. Een persoonlijke roeping die God, daar gaan een tyd kom by die Here vir jou persoonlijk as mens, gaan sê, ek het vir jou gekies om iets te doen vir my. Ek het vir jou gekies om op een plek te wees. Hy sê, trek uit jou land, en die Here is specifiek, trek uit jou land, trek uit jou familie, uit jou vaderse huis uit, want hy blijf vast al in sy vaderse huis, wat nie, wat natuurlijk al dood is, maar dit sy familie is daar. Hierdie was die eerste van 6 verskynings aan Abraham. Van toe af het die Here aan Abraham begin verskyn, dit moet merkwaardig wees, dat die Here soveel ag op een mens geslaan het, dat hy in een verbondsgedanigheid as een engel aan hom verskyn het, en vir hom instructie gegeven. Dit is een goede beloning daar. Ons is nie daar nie, nee. Matteus 10 vers 27, wie vader of moeder bo my lief het, is my nie waardig nie, en wie seun of dochter bo my lief het, is my nie waardig nie. Ek het daai dag vir julle gesê, die Here het vir die mense wat vir hom gesê, jou moeder en jou broer gesê, te sê vir hulle, hier is my moeder en my broer. Hulle wat die wil van my vader doen, word deur God erken as die naaste bloedverwant aan ons. Baie mense trek het halfpad in stok, omdat hulle verhoudingslewe dit veroorsaak. Spreuke 23 vers 26 sê,
My seun, my dogter, ek voeg maar die dogter by, geef vir my jou hart. As ons is waar ons moet wees, of moet ons kyk, wat hou ons terug om nog verder te beweeg? Ons werk, ons gezondheid, ons pensioenvoordele. Iemand het eendag van my pa gesê, ek kan nie nou my werk verloor as gevolg van die Sabbat nie, maar want ek kan my pensioen verloor. Ek sal werk op my pensioen kom, nou het het gedoen. Maar het baie jy verloor in die proces. Misschien een huis, een man of een vrou, misschien, ek sit het halftong in die kies hier by Lukas 14 vers 18 tot 20, misschien een paar osse, misschien een stuk land. Die mense het vir die Here gesê, die groot maaltijd, ek het een vrou getrou, ek kan nie kom. Ek het een paar osse gekoop, kan nie kom, ek moet hulle gaan probeer, ek het een nieuwe kaart gekoop, ek wil eers in die huis wat, jy weet, ek moet rui vroeg hoe lui. Ek weet nie wat hou jy terug en wat hou my terug neem. Die wat saamtrek, hier is een mooier deel van die verhaal, die reonies, Abrahamse familie wil nie verder gaan nie, maar die vreemdelinge trek nou saam, en teendeel, hulle kom al van Ur van die Galdeërs af, lyk vir my, Genesis 12 vers 5, en Abraham het Sarah, sy vrou Lot, sy broerskind geneem, het al hulle besittings wat hulle mekaar gemaak het, en die slawe, nou hierdie woord slawe, het ek vir van die vooral gesê, is diensknegte, dis een verkeerde woord wat daar, as ek eers in die vertalers gebruik is, hulle was nie slawe nie, hulle was vry mense, hulle kon kom of hulle kon gaan, hulle het hulle loon ontvang, hulle het nie hulle self aan Abraham verkoop, met al wat hulle besit nie, hulle het uitgetrek om na die land Kanaan te gaan, en die land Kanaan gekom. Hierdie was patriarch en profete, wat sy 127 het sê, hulle was vriende van Abraham, hulle was gelovige mense, hulle glo soos hy glo, en hulle trek saam met hom na die land wat God hulle beloof het. Hulle bestaan uit veewagters, uit soldate, met ander woorde huurlinge, wat ook gelovig was. En hulle trek saam. Hulle is deel van God se kinders. Al is hulle nie in die bloedlijn van Abraham en sy vader. God vat nie net nie, hy gee ook terug. Matteus 19 vers 29. En elkeen met huise of broers of sisters of vader of moeder of vrou of kinders of grond te wille van my naam verlaat het, sal 100 maal soveel ontvang en die ewige lewe beërwe. Mense, die fysische ontbering van die eerste tog van Ur na Haran was 'n geloofstoets dat hulle sou voorberei vir die tweede roeping dat hulle moes deurstaan. As hulle die eerste een nie geslaag het, is dat die tweede een nie van waarde gewees of sy dan nie eens gekom het nie. Het die Here jou getoets op 'n sekere vlak? En die op een verdere vlak getoets. Dit is hoe die Here werk. Hy wil geen toenemend meer betrokke raak. Daar is mense met alleen trek, alhoewel ander saamgetrek het, was hierdie reis een primair, een geloofsreis van Abraham. Een hoër vlak roeping is die eerste roeping. Een persoonlijke roeping. Het sou meer opoffering en meer geloof verg as die eerste. God het nou meermale persoonlik aan Abraham verskyn om het in te lig, bemoedig en hoop te gee. Geliefdes, as die Here dit nodig ag om vir u meer lig te gee, sal hy vir u meer lig gee op die tyd wat dit reg is. Ek het al baie vir die Here gesê, Here, ek wil soveel meer weet. Maar die Here het gesê, dis wat jy moet weet van nou en dis al. Dis wat die Here sy die dinge toemaak, jy weet, in sy hand. In die Openbaring is daar verskriklike beeldspraak. Een van die briewe, as dit die Efese kerk, waar die Here sê, ek sal die kandelaar in sy plek verwyder. Die konnotasie is dat die Here sê, ek gaan verhinder dat jou lig mense bereik. As ek die liggie vat en ek maak hom toe, dan kan sy lig nie skyn. So dit kan baie dinge beteken. Of die Here vat jou weg uit sy plan uit. Of hy verhinder jou dat jou lig nie mense bereik nie. As jy nie dinge doen nie. Ons moet met die Here pad saam loop. Maar as dit nodig is, sal die Here vir ons meer lig gee. Ons ontvang nie. As iemand die Bybel lees, dan beteken die Bybel vir jou iets, maar ons vind nie dieselfde boodskap as individue nie. Afhangende van die ondervinding wat jy met die Here geloop het, die pad wat jy gehad in die verlede, hoe jy die ander dinge bestudeer en gedoen het en gehoorsaamheid, sal die lig wat jy ontvang meer wees. Ek wil vir jy sê, selfs waar jy sit vanmôre, hoor jy nie dieselfde nie. En ek bedoel dit nie in 'n negatiewe sin. U hoor die dinge op die grond van die vlak wat u geestelik ingestel is om dit te hoor. En wat u kan verstaan en kan begryp. Ek het gisteraand 'n lesing gehad wat ek herhaal het. En na die diens sê iemand vir my,
die vorige aand het ek huis toe gegaan en hierdie tekst weer gaan lees en weer gaan lees, en ek kon wil nie glo nie. Maar vanavond toe verstaan ek dit, weer en weer sê. Dit is wat werk. Een mense theologie groei in jou levenservaring in. Hy moes leer, hier is my ook moeilik, hy moes leer om die confrontatie van mense te weerstaan, en hierdie verhaal van Abraham wat nou gaan kom, die volgende keer as ek kom, wys die Here vir ons hoe hy in konflik met mense was in hierdie roeping van hom, in sy eie huis, en in die wêreld buitenkant. Mense, julle gaan dit nie vryspring, julle gaan in konflik met mense kom, julle moet leer om dit te hanteer, wat om te doen. Hy moes leer om die voordeel van wereldse gewin af te sweer en een vreemdeling en een bywoner te wees. En hier is die taal van die boek Hebreërs, hoofstuk 11. Dit praat van die vreemdeling en bywoners op aarde. Mense wat nie thuis maak met die dinge van die wereld nie. Hy moes leer om geloof te wacht dat God die deure oopmaak en of die deure toemaak. Dit is een moeilike gebed daar. Ek het al vir die Here gebid. As die deure oop wees, maak hom oop. As hy met toe wees, maak hom toe. Ek het op een stadium aansoek gedoen vir werk, en toe kry ek 5 aansoeke vir werk binnen een week, nadat ek vir 6 maanden sonder werk was. Ek het daar gedink, daar is iets baie drastisch met my verkeerd, as mens, en my verhouding met die Here is so minderwaardig, dat die Here nie vir my omgeef. Ek het daar so gevoel as mens. Toe begin die Here deur oopmaak, maar toe het nou, die werke nou begin, en hulle kyk om te kies, wat en gaan ek kies, dus toe plan my gebed op, en toe sê ek vir die Here, ek het destijds gaan studeer om theologie te gaan doen. Ek het nou weggestap van die platform af na ander richting. Is hierdie die Here wat moet oop wees? En ek sê vir die Here my gebed, Here, as dit nie moet gebeur nie, maak dit toe. Binnen een week kry ek 5 briewe terug. Maar die een na die ander vir my sê, jammer, dit het gebeur, jammer, dit het gebeur, ons trek ons aansoek terug. As dit ek weet net waar was. En toe varieer my op 'n ander pad. Baie van julle sal miskien hierdie reis alleen voltooi. Sonder eggenoot, sonder familie miskien. Ek wil nie sê, dit is genade, dit is baie moeilik as 'n mens alleen is. Dit is so. Dit is baie beter as 'n mens saam met iemand in hierdie hek kan trek. Maar van ons gaan die pad alleen plan opmaak. En ons moet daar die hoop hê dat ons lewensmaats ook daar sal wees, die genade van die Here. En ons moet ons focus op die dinge wat voor ons lê, en die Here sal vir ons krag gee om die werk te voltooi. Filippense 1 vers 6, om met ek hierop vertrou, dat hy wat die goeie werk in julle begin het, dit sal volëindig tot op die dag van Jesus Christus. Die Here sê, ek het die werk begin, ek sal dit klaar maak, bly net by my. God het nou sy beloftes vergroot, deur om 'n land te beloof, nie net 'n bestemming nie. Die Here sê van die begin aan 'n land wat ek jou sal aanwys. Nou sê die Here vir hom in die tweede roeping, sê hy vir hom, ek gaan die land vir jou gee. Die tragiese verhaal is wat Stefanus op sin speel en wat ons later in die boek Hebreërs lees, is dat Abraham het nooit Kanaan besit nie. Hy was 'n vreemdeling en 'n bywoner vir 83 jaar bly in 'n tent, want hy wag vir die volgende belofte van die Here. Sy erfgename het die land besit. Ja, Hebreërs 11 vers 8 tot 10, deur die geloof het Abraham toe hy geroep is, gehoorsaam weggetrek, na die plek wat hy sy erfenis sou ontvang, en hy het weggetrek sonder om te weet waar hy sou kom, en deur die geloof het hy as 'n vreemdeling gaan woon in die land van belofte, soos 'n vreemde in 'n land in 'n tente gewoon met Isak en Jakob, die mede-erfgename van dieselfde belofte, want hy het die stad verwag wat fundamente het waarvan God die boumeester en oprigter is. Abraham sien die nuwe Jerusalem. Onthou, Abraham is ook 'n profeet, sê die Here. In die verhaal wat gaan kom, sê hy vir hom, sê hy vir Abimelech, laat Abraham vir jou bid, want hy is 'n profeet. Profeet is gegaan wat Abraham gekom. Geliefdes, wat sê ek vir u? Wat hoor u? Ek weet nie wat u hoor nie. God beperk dikwels ons krag, sodat ons kan staat maak op sy groot krag. My eerste preek, toe ek teruggekom het hier by julle, het ek vir julle Psalm 102 gelees, en in vers 24, hy het my krag die weg swak gemaakt, hy het my daar verkort. As 'n mens ouer word, en as jy in 'n sekere vaardigheid in jou beroep begin kennis opdoen en lewenservaring, is die logiese gevolgtrekking dat jy moet sterker en groter en beter word. Is dit nie so nie?
Ek wil vir jy sê, soos ek weer pad voor te gaan, voel ek word swakker en kleiner in die dinge van die Here. En ek moet meer op my knieën staan as ooit van tevore om vir die Here sê, Here, die werk wat jy vir my gegee het, is te moeilik, ek kan dit nie alleen doen. Met ander woorde, minder van myself, meer van God, sodat ek uiteindelik sy wil kan doen deur die krag wat hy my gaan gee. Mense, as ons op ons eie krag staat maak, gaan ons faal. Ek sien dit oor en oor en oor by predikante, dat hulle begin staat maak op hulle kennis, op hulle lewenservaring, en hulle maak mislukkings van hulle lewe, want hulle begin die hand van die Here los. Jy moet nie die hand van die Here los. Daar is vir u voordeel daan, om klein te wees in jouself, en groot te wees in God. Ons loop baie paaie in die lewe, omdat ons onwillig is om sy pad te volg, waar het ook mag gaan. Ek het baie paaie, Jesaja 53 vers 6 sê, Here het gedwaal. Een mens wat dwaal, weet nie waar hy in gaan nie. Hy het nie richting nie, hy het nie route nie. Hy het nie een doel in die leven nie. Ek hoop dat ons nie doelloos sal swerf, dat ons een richting sal hê. Ons gaan ook na die Godstad toe soos Abraham. God gee ons bewyse van sy guns en seëninge wanneer dit ons dit die nodigste het. Jesaja 30 vers 21 sê, jy sal een stem agter jou hoor. Vers 20 sê, jy sal jou leraars sien. Ander woorde, God sal vir jou dinge gee en wys wat vir jou nodig is op jou pad om jou te versterk en jou krag te gee. Romeine 10 vers 20 sê, ek sal my laat vind deur die een wat my soek. So as jy die Here soek, as jy vir die Here vra, Here gee vir my lig, die Here gaan vir jou lig gee op die regte tyd. Ek het hoeveel mense ontmoet wat vir my gesê het, ek het gebid vir die Here, lei my na die waarheid toe. En met 'n verskriklike ompad baie keer, deur baie prosesse het mense gegaan van kerk na kerk, denominasie na denominasie, van boek na boek en wat jy dit ook al wil noem en gesoek. Tot hulle gekom het waar die Here van hulle is gegee. Ek hou 'n evangelisasieveldtog in Witbank en 'n man kom in die drie kwart van die lesings, toe ons altaar amper aan die einde is, kom hy in. En gewoonlik as mense dan vir die eerste keer inkom en luister aan die boodskap, dan maak die boodskap nie baie sin nie, want die fondasie is nie daar nie, dit is nie sinvol. En ek het in my hart gedink en gesê, hierdie man gaan net weer uitgaan en hy gaan wegraak. Hy luister dit nie gehoor na die diens. Ek het hom gaan sien, ek praat met hom, hy sê vir my, sy eerste woorde was, ek het die waarheid gevind, wat ek lang voor gesoek het. Hy sê, jy weet nie hoeveel plekke was ek gewees, maar toe ek hier gaan sit, bevoel ek die geest van die Here praat met my. En toe die lesing begin, dit was maar die sabbat gewees om alles te kroon, te sê hy, ek het nou rus gevind. Ek is nou waar ek moet wees. Nou kan ek my tyd vat en nou gaan doen verder. Gee die Here vir die bewyse. Sien jy die aangesig van die Here as het nodig is? Sê hom vra. Dis nie net 'n geloofpad wat ons nie duister, want daar is tye wat die Here vir ons lig gee, wat duidelik is, en ons kan dit volg. Ek wil die laaste sinnetjie lees, ons is elkeen besig met 'n reis na ons eie bestemming, en of ons daar sal arriveer hang af van ons gewilligheid om hom te volg. Ons pad, die pad wat Jesus gekies het, die Here het vir u pad uitgewerk, en hy wil vir u nabring. Ek lees in Koning van Eeuwe stelling wat sê, so sekere van daar van ons een plek in die hemel voorbereid is, volgens Matteus 14, so is daar van ons een plek op aarde, waar ons vir die Here moet werk. En ons moet daar plek soek, of dit vind wat dit doen. Ons moet nie na groot dinge streef. Baie mense streef na groot dinge om vir die Here te doen. Die Here sê, kom na my toe en loop met my die pad, en ek sal vir jou wys waar jy moet gaan en wat jy moet doen. En dit sal genoeg wees. En as die Here jou wel roep na een hoër vlak, jy sal hy dit vir jou aanbid, jy sal dit weet, jy sal nie twyfel nie. Mag die Here vir jou seën. Wil iemand ietsie vra, dit sê miskien bydra. Ek dink nie daaraan dat vir die wêreld of vir ander mense kan ons onsuksesvol lyk. Ja. Maar as ons vashou aan die belofte soos Abraham, dan weet ons, ons is nie onsuksesvol. Die Here het nie groot prestasies en gereedheid nodig nie, geliefdes. Maar hy kan dit soveel meer gebruik as 'n persoon sê, ek is reeds ervare in sekere dinge. Dis hoekom die opleidingsskool voordat ons in die werk van die Here ingaan, is belangrik. Want ek glo die Here rig dit ook in ons lewens. En ons moet nie op ons werk of op anderse werk meer kyk. God is minder, ons is nie minder waardig vir God. Ek wil net vra, as jy 'n versie na iets gaan
verwijs wat niet zo is. Of je het niet misschien niet weer kan herhalen. En met ons, elke kop is oud, hij wil niet lekker die doen. Als ik begin schrijven, kan ik iemand wat ik precies schrijf. Gerrit, om die eerlijke waarheid te zeggen, ik weet niet wat ik in Jelis goed geschreven heb. Ik heb hierdie ding al 3 keer herzien. En ik heb die derde keer niet zo. Misschien moet je maar hierin vatten en gaan gebruiken, als dat voor je beter wees. Ja, ik heb dit op video geneem, so je kan achter aan gaan kijken als je wil. Het jy nog taak nog een van hierdie, want ek wil morgen die van Kranenburg nooi om ook te kom. Ja, en ja, ek sal moet kyk wat ek in my tas het, dan kan ek veel na die tekst. Die een tekst wat ek dink wat hy gemis het, is 1 Korintiërs 12 vers 14. Ek het 'n hele paar gesit, maar en dan het die tekst van Josua 24. Ja, ek het nie die maar ek dink dit is Josua 24 vers 2 wat het neergekom het op Abraham en die vader van Nahor en hulle het ander gode. Ja, dit is die tekst van Sipasso. Dankie. Skiet, kan ek nog iets nie sê? Ja, sê. Ek kan nie verstaan, kom ons nie, hierdie hele wense mense gaan uitnooi in hierdie bidding. Want het is so mooi en so goed. Jy kan nog steeds, as jy nou later gaan. Jy kan nog steeds mense uit, ne? Mense, kom ons gaan oor tot gebed, en wat die Heere op jou hart druk, kom ons bedank oor, en die Heere sal vir ons sien. Kom ons vraag die Heere om hierdie dinge om ons lewens toepaslik te maak, dat ons sal sien, wanneer die Heere met ons werksaam is.